Goeiemôre graad 12s. Ons gaan vandag dan die afdeling oor diferensiasie doen en kyk na nou moontlike vrae wat jy kan kry. Die eerste vraag wat ons gewoonlik na nou kyk is bepaal die gemiddelde helling of gradiënt of spoed of veranderingstempo tussen x = kan en x = kan. Hier is dit baie belangrik dat jy moet onthou daar's twee aparte punte ter sprake. So jy moet met ander woorde die punte kry in die vorm x1y1 en x2y2, deur die, die x-waardes in die funksie in te stel wat hulle vir jou gee en sodoende jou y-waardes uit te werk by die spesifieke punt. En dan bewoorpal jy gewoonweg jou gradiënt met behulp van die formule y2 - y1 op x2 - x1. Die tweede tipe vraag is om uit eerste beginsels of grondbeginsels of die definisie die afgeleide van um, te bepaal of hulle kan dit verskryf as f aksent x wat beteken f se afgeleide of hulle vra vir jou dy dx as y gelyk is aan 'n sekere waarde of hulle kan vra dx van f van x of hulle kan sê dd x van f van x Dan gebruik ons die limietdefinisie op die am um, formuleblad, die limiet as h nader 0 van f(x+h) - f(x) op h. Jy moet die limiet by elke stap skryf totdat jy h se waarde kan invervang. Die derde am um, vraag wat jy kan kry is om die afgeleide te bepaal op die vinnige manier so jy gaan dan jou reël gebruik as f van x gelyk is aan ax tot die mag p word f se afgeleide gegee as ons vat die p vorentoe maal hom daar aan die voorkant en jy trek 1 af by jou eksponent so jy kry pax tot die mag p minus 1 raak altyd eers ontslae van al die hakies wortels en veranderlikes onder die lyn en dan kan jy eers jou afgeleide bepaal Jy kan net 'n afgeleide bepaal as al jou terme afsonderlik is en daar nie um net een term is nie. Die volgende tipe vraag is die maksimum en minimum probleme. In die eerste plek gaan jy kyk na jou skets wat vir jou gegee word en jy gaan vir jou 'n vergelyking opstel. Dan gaan jy die afgeleide bepaal met behulp van jou reëls van diferensiasie. En om 'n maksimum of 'n minimum uit te werk, is waar jou gradiënt nul is en 'n afgeleide is 'n gradiënt. So jy gaan dan jou afgeleide gelyk aan 0 stel en x se oplossing kry. So dis waar jy die maksimum of die minimum waarde sal kry en dan gaan jy net hierdie x waarde invervang in jou oorspronklike vergelyking om die maksimum of die minimum waarde te kry. Die volgende vraag is dan die grafieke. Maak seker dat jy jou res en jou faktorstelling baie goed ken om jou derde graadse vergelykings te kan oplos. Kry altyd eers jy jou x-afsnitte deur vir y 0 te stel en daar gebruik jy dan jou res en faktorstelling. Kry dan jou y-afsnit deur vir x gelyk aan 0 te stel. Kry dan die stasionêre punte deur die afgeleide te bepaal en gelyk aan 0 te stel kry jou x-waardes en stel dit dan in die oorspronklike vergelyking terug om jou y-waardes te kry en dan kan jy jou grafiek teken. Vind jou buigpunte deur die tweede afgeleide te bepaal en gelyk aan 0 te stel. Dit beteken ons diferensieer nog 'n keer die f se afgeleide en as jy dan vir x gekry het, is dit die x-waarde van die buigpunt en jy stel dit dan weer terug in f van x om jou y-waarde te kry. 'n Funksie is stygend oor die interval AB as f se afgeleide groter as 0 is. Hulle vra baie keer dit vir jou, so dit is belangrik dat jy dit moet weet. Die gradiënt van 'n raaklyn getrek by enige punt sal dan altyd positief wees as die funksie stygend is. Die funksie is dalend oor die interval AB as die afgeleide kleiner as 0 is en die gradiënt van die raaklyn getrek by enige punt sal dan negatief wees. As jy tweede afgeleide by um c groter as 0 is, dan sal cf van c 'n lokale minimum hê en die grafiek is dan konkaaf na bo. En as die tweede afgeleide kleiner as 0 is, dan sal cf van c 'n lokale maksimum wees en is die grafiek van f(x) konkaaf na onder. As die tweede afgeleide gelyk is aan 0, het ons 'n buigpunt en kan ons nie enige gevolgtrekking maak oor die konkaviteit nie. Om 'n vergelyking van 'n raaklyn by 'n punt te bepaal, 'n normale se lyn wat lootreg is op 'n ander lyn by 'n gegeewe punt. 'n Raaklyn raak die grafiek by 'n spesifieke punt en daarom moet jy eers te altyd jou raakpunt bereken. So as jy jou x en jou y waarde het, dan kan jy die gradiënt van die raaklyn kry deur die afgeleide te bepaal en die x-waarde terug te vervang. Stel nou jou gradiënt en jou raakpunt in jou lynyis m = ax + c of ehm um, I men I1 is e maal x - x1 en bereken dan die reguit lyn vergelyking van jou raaklyn. Hulle kan ook vir jou vra om net gewone limite te doen. Dit doen jy dan deur die ehm um, uitdrukking so ver as moontlik te vereenvoudig en te faktoriseer en dan vervang jy net die x waarde waarheen ehm um, die waarheen dit neig binne-in die vergelyking in om die limiet te bepaal. Ons gaan nou kyk na 'n paar oefeninge. Die eerste vraag is bepaal uit eerste beginsels die afgeleide as f van x gelyk is aan -3x2 + 4x. So hiersou kry jy dan die woord eerste beginsels en dit beteken met ander woorde dat jy die definisie moet gebruik op jou formuleblad. Nou die eerste stap is dan nou om f van x + h te bepaal. Dit beteken in x se plek moet jy die x + h invang. So ons gaan hierdie vergelyking oorskryf maar oral waar 'n x staan gaan jy 'n x + h skryf. So ons kry limiet -3 hakkie x + h kwadraat + 4 hakkie x + h en dit is dan f van x + h se waarde. Dan moet jy daar aftrek vir f van x en f van x is net dit wat hier staan. So jy sê minus en dan skryf jy die hele f van x net so oor en dan vervang jy net vir h daar in. Nou gaan jy uitmaal. So hier gaan ons die hakkie uitmaal, dan kry ons 'n drie term x kwadraat plus 2xh plus h kwadraat en ek het dan sommer te selfde tyd my -3 daar ingemaal. So ek het dan nou -3 maal die x kwadraat is -3x kwadraat die x * h * 2 is 2xh * met die -3 is -6xh en h² * -3 is -3h² * mal die 4 hier in dan kry jy 4x + 4h * die - in dan kry jy +3x² - 4x nou tel jy bymekaar die -3x² en die +3x² is 0 die 4x en die -4x is ook 0 en dan het ons om wat oorbly hieso is dan -6xh -3h² + 4h en by daardie drie terme kan jy dan oral 'n h gemeenskaplik uithaal. Dan bly daar oor -6x - 3h en +4. Dan kanselleer jy jou h uit en jou antwoord is dan die limiet van -6x + 4 + -3h en daai h maak jy dan nou 0 in daardie vergelyking en daarom kry jy net -6x + 4. Kom ons kyk na voorbeeld 2. Bepaal dy dx in elk van die volgende gevalle. Laat jou antwoorde met positiewe eksponente. Let op, hier staan nie nou jy moet dit bepaal uit eerste beginsels nie. Dit beteken jy mag nou die kort metode gebruik om hierdie te doen. So in die heel eerste plek moet ek hierdie funksie van my uitmaal so ek moet die hakkie kwadreer. Dis twee hakies langs mekaar. So jy gaan sê x * x is x kwadraat. Dan gaan jy jou x maal met jou 1 op x kwadraat dan kry jy 1 op x. Dan gaan jy dit nog 'n keer doen. So daarom het jy 1 op x + 1 op x en dit gee vir jou 2 op x. En dan kwadreer jy jou 1 op x kwadraat. So jy kry 1 op x tot die mag 4. Jy mag nooit veranderlikes aan die onderkant van die lyn nee nie. So elkeen van hierdie veranderlikes gaan jy nou opvat boontoe. So as jy jou x opvat word dit x tot die mag -1 en as jy hierdie x tot die mag 4 opvat boontoe word dit x tot die mag -4. En nou kan jy diferensieer dy dx en nou maal jy net jou eksponent vorentoe so jy kry dy dx is dan gelyk aan 2x die -1 maal jy vorentoe dan kry jy -2x tot die mag trek 1 hier af dan jy -2 min -4 maal vorentoe dan kry jy -4x tot die mag en min -4 min -1 gee vir my -5 Hierdie gaan ek dan na die onderkant skuif so jy kry 2x -2 op x kwadraat En hierdie een gaan jy ook positief maak so hy word -4 op x tot die mag 5. Jy moet altyd jou antwoorde met positiewe eksponente gee. Kom ons kyk dan na 2.2. Y is gelyk aan -0.1x tot die mag 5 - x so vierde magswortel die probleem hier is net die vierde magswortel van x wat ek reg moet skryf so ek skryf x tot die mag 1 gedeel 4 so daarom x tot die mag 'n kwart en nou gaan ek my diferensiasie toepas so hier skryf ek nou d/dx pas op jy mag nie hier al taal geskryf het nie want jy het nog nie gedifferensieer nie jy gaan nou eers diferensieer so die 5 maal vorentoe dan kry jy -5 op 10 dit is -'n half x tot die mag trek 1 hier agter af dan sit 4 fat ek kwart maal hom vorentoe dan kry ek kwart x tot die mag kwart minus 1 word -3 kwart hierdie x tot die mag -3 kwart moet jy nou weer positief maak so jy skryf hom saam met die 4 onder die lyn in en my antwoord lyk like dan so Bol die gradiënt van die raaklyn aan 'n grafiek word gegee by die punt um xy as -10. Bereken x se waarde. Die oomblik wat jy die, die woord gradiënt sien, weet jy jy het 'n afgeleide. So f se afgeleide moet eers bepaal word want dit is my gradiënt. So ek vat my 2 maal hom vorentoe dan kry ek 10x tot die mag 1. Hierdie gradiënt gee hulle vir my is -10, so ek kan hier in die gradiënt se plek -10 vervang. En nou deel ek net my 10 weg so kry my x waarde is -1 en die vraag was ons moet net die x waarde bereken. As jy nou ook die y waarde moet kry, jy net hierdie x gevat en in die vergelyking ingestel daar en dan het jy jou raakpunt gehad en dan kon jy die vergelyking van die raaklyn bepaal het. By nommer 4 gee hulle vir my f(x) = x² - 4 op x², hulle vra eerstens ons met die gradiënt van die raaklyn aan f' kry by die punt waar x = 2. So nou gee hulle vir my die x-waarde. Net nou moet ek dit bereken. Nie. So hier gaan ek nou weer eersstens die gradiënt moet bepaal. Dit beteken die afgeleide. So die funksie soos wat ek hom daar het, moet ek eers reg skryf. So hierdie x kwadraat gaan jy opvat boontoe en hy word dan 'n x tot die mag -2. En nou diferensieer ek hierdie om die gradiënt te kry. So m is dan gelyk aan 2x en dan die -2 maal met die -4 is +8x tot die mag trek 1 af, dan word dit -3. En nou weet ek dat x2 is So oral waar 'n x staan gaan ek nou 'n 2 in vervang want dit gaan my gradiënt se waarde wees en onthou hierdie gaan jy weer onder die lyn skryf as x tot die mag + 3. So as jy invang kry jy 2 * 2 en dan 8 op 2 tot die mag 3. Hierdie gee vir my 4 + 8 op 8 wat 1 is, so my antwoord is dan 5. So dis die gradiënt van my vergelyking. En nou moet ek die vergelyking van die raaklyn kry. So ek weet nou waar is die raaklyn huis by x gelyk aan 2, maar nou kort ek nog my y-waarde. So hierdie x-waarde moet ek daar instel. So ons gaan eers uitwerk wat is f van 2. So 2 kwadraat minus 4 op 2 kwadraat en dit gee vir my antwoord van 3. En nou kan ek die gradiënt saam met die punt 2 3 binne in my raaklyn vergelyking gaan instel. So my pint is dan 2 3 en m is 5. Ons sit dit in y - y1 is m x - x1 of jy kan dit in y = mx + c instel. So in die um x1 se plek vervang ek vir 2 in en die 3 vervang ek in y1 se plek in en die 5 sit ons in die m se plek. En nou maal ek net uit. So kry 5x en dan kry ek -10 en daai -3 gaan ek oorvat dit word 'n +3. En nou tel ek net die -10 en die 3 bymekaar en my antwoord is dan 5x - 7. By vraag 5 gee hulle vir my f(x) is x^3 - 12x + 16. En die eerste vraag is ek moet aandoon dat x-2 'n faktor is van hierdie vergelyking. Om te wys dat hy 'n faktor is, vat jy jou x-2, jy stel dit gelyk aan 0 en jy kry x se oplossing. So x is dan 2. Daardie oplossing stel jy dan in jou vergelyking in en as dit dan 0 gee, dan weet jy dis 'n faktor. Dit is wat die reststelling vir ons sê dat die res sal 0 wees as x-2 faktor is wanneer jy x gelyk aan 2 gaan instel in hierdie geval. So ek sit nou in X se pleke 2 in. Dan kry ek 2 tot die mag 3 - 12 x 2 + 16. 8 + 16 is 24 - hierdie 24 is 0, so dit beteken f van 2 is 0. En nou kan ek sê dit beteken die res is 0, dan moet x - 2 'n faktor van f van x wees. So dis ook bewys iets is 'n faktor. Nou moet ek vir f(x) volledig faktoriseer, maar nou weet ek wat een van my faktore is, so ek kan nou baie maklik die res gaan bereken. So ek skryf my funksie neer, x^3 - 12x + 16 en ek skryf dan die faktor neer wat hulle daar vir my gee, naamlik x - 2. En nou gaan kyk ek wat Ek met die x maal sodat ek x tot die mag 3 kan kry. So ek weet x maal x kwadraat gaan vir my x tot die mag 3 gee. En daarom skryf ek hier 'n x kwadraat. Dan gaan kyk ek na my getal aan die agterkant en ek kyk wat moet ek met -2 maal om +16 te kry? En daervoor moet ek -8 maal. En dan gaan ek en ek gaan kyk na my x kwadrate altyd. My x kwadraat is hier 0 want daar is nie 'n x kwadraat nie. Nou het jy reeds die -2 hierso, so jy maal nou hierdie -2 met daai x kwadraat want dis al wat jy het. Onthou hierdie staan nog hier nie, ons moet dit uitwerk. So jy maal jou -2 met jou x kwadraat, dan kry jy -2x kwadraat. En dan moet jy kyk wat moet jy met x maal sodat jy dan nou 0 sal kry as jy die -2x² en daardie getal bymekaar stel want dit is saam 0x². So hier's jy, jy 'n -2x² en as jy dan daar gaan maal moet jy 'n +2x² kry. Dis hoekom hierdie 'n +2x gaan wees want dan is my antwoord 0x². En nou my laaste stap is ek moet nou hierdie vergelyking van my verder faktoriseer. So ons sê met ander woorde x maal met x en dan wat maal wat is 8 dis 4 maal 2. Tekens verskil, grootste een kry 'n plus, so plus by die 4 en 'n minus by die 2. By 5.3 vra hulle ons om die koördinate van die draaipunte van f(x) bepaal. Om 'n draaipunt te kry of 'n stasionêre punt, moet ek die eerste afgeleide bereken. So ek gaan nou daardie een diferensieer, die 3x voorin toe, want ek 3x² - 12 en dit gaan ek nul stel. Dan gaan ek my 12 oorvat aan die kant toe, so ek kry ek 3x² = 12. Dan deel ek met die 3, so x² = 4. En dan gaan ek en ek trek die vierkantswortel so x is plus of minus 2 so ek het twee draaipunte een by +2 en die ander een by -2. En nou moet ek gaan uitwerk wat is my twee y-waardes. So ek vat nou hierdie twee x-waardes wat ek gekry het en ek stel dit terug in die oorspronklike funksie in. So ek gaan eers vir 2 daar in x se plek invervang. Ons het dit klaar bereken, dit was 0 daar heel aan die begin. So jy kan dit maar net weer neerskryf en dan sit ek vir -2 ook nou daar in. So as ek -2 instel, kry ek -2 tot die mag 3, -12 x -2 + 16 sien so jy -8 en hiersou het jy +16 dis 8 plus nog 24 so die antwoord daar is dan 32 dit wil sê dat my een draaipunt by 2 0 is en my ander draaipunt by -2 en 32 Die volgende vraag is dan nou dat ek skets moet teken van f van x. So ek gaan stip dan nou eerstens my wortels. Ons het gekry daar's 'n wortel by -4.0 en daar's 'n wortel by 2.0. Dan het ons 'n um 'n draaipunt gekry by 2.0 en 'n draaipunt by -2.32. So daai twee punte stip jy ook en dan is jou y-afsnit as jy vir x 0 maak is 16. En dan stippos daai punt ook. En nou kyk jy net na nou, hoe lyk die grafiek? Dit is 'n positiewe derde graad se grafiek. So positiewe derde graad se grafiek se vorm lyk altyd soos hierdie eensin. So hy begin hier aan die onderkant, ons teken hom deur tot by die draaipunt daarbo, ons kom weer af met hom en ons draai weer by die volgende draaipunt en ons gaan op boontoe. 'n Bouwer wil 'n reghoekige platform met 'n oppervlakte van 400 vierkante meter bou. Hy wil die oppervlakte so klein, ag, die omtrek so klein as moontlik hê. Wat moet die afmetings van die reghoek wees? Nou in die eerste plek het jy die oppervlakte van 'n reghoek. So ons moet nou eers die oppervlakte van 'n reghoek neerskryf. Oppervlakte is lengte maal breedte. Maar jy weet wat die oppervlakte is. So hier in die oppervlakte se plek gaan jy vir my 400 in vervang. So skryf dan 400 is lengte maal breedte. Dan kan jy nie werk met twee veranderlikes nie. So jy moet besluit of jy die lengte of die breedte alleen aan een kant wil kry. Hier maak dit nie saak nie want hulle het nie vir jou gespesifiseer nie. So ek het besluit om die breedte alleen te kry, so deel met die lengte. En nou moet jy die omtrek bereken want hulle wil die omtrek sou kry na as moontlik. En die omtrek van 'n reghoek is natuurlik 2 lengtes plus 2 breedtes. Daardie 2 staan vir perimeter wat omtrek beteken. In die lengtese plek gaan jy niks vervang nie, maar in die breedtese plek gaan jy dan nou hierdie waarde van 400 op L in vervang. So as jy hier 400 op L in vervang kry, 2 x 400 is 800 op L. En nou gaan jy net daai L opvat boontoe en hom dan nou skryf as L to the -1. Ons soek dit so klein as moontlik, so dis 'n minimum waarde. Om 'n minimum waarde te kry, beteken dit ek moet diferensieer en ek moet dit gelykstel aan 0. So ek gaan nou daardie waarde van my vat en die minimum waarde is DPDL dan gelyk aan 0. So nou diferensieer ek hierdie gedeelte. So ek kry 2 plus en dan die -1 maal met die 800 so dit word -800L tot die mag -2 en dit stel ek dan gelyk aan 0. En hierdie -800 L to the -2 gaan ek my L to the -2 weer positief maak, so hy word 'n L kwadraat en ek vat dit dan oor na die ander kant toe. So kry 2 is gelyk aan 800 op L kwadraat. Ek maal dan met die L kwadraat, so ek het 2 L kwadraat, dan deel ek met die 2 om vir L kwadraat te kry en dis 400 en dan trek ons die vierkantswortel. Dis eintlik plus of minus 20, maar omdat ons nou met lentes werk, gaan nie net sê dit is 20 meter om dan die breedte te kry, stel ek die lente terug daar waar ek vir B alleen gekry het wat 400 op L was. So my B waarde is dan 420 en dis 20 meter. By nommer 7 gee hulle ons die grafieke van f van x en g van x. Albei die grafieke gaan deur punte A en B en C en D is onderskeidelik 'n lokale maksimum en minimum van punt f. Die eerste vraag vra dan ons moet verduidelik hoekom die waardes van P en M dan onderskeidelik 5 en um 5 sal wees. So kom ons kyk eers na f van x. Dit is die vergelyking wat hulle vir my gegee het. So ek gaan in die eerste plek hier uitmaal, dan kry ek x kwadraat - x + 3x gee vir my 2x en dan 3 maal -1 is -3 en dan die x - p. Dan gaan ek hierdie ook uitmaal, so ek kry x tot die mag 3 - x kwadraat p. +2x² -2px min -3x en dan +3p. Nou op die grafiek sny die y um lyn eintlik aan mx + c en die um 30° funksie mekaar daar by punt B en dis die y-afsnit van die twee lyne. So die y-afsnit van die reguit lyn kan jy aflees, dis 15. En nou kan jy ook die y-afsnit van die 3de graadse funksie gaan bepaal en dit is in hierdie geval 3p want dit is die konstante waarde. So ek weet dat 3p 15 moet wees en daarom is p gelyk aan 5. Dan as jy die reguit lynvergelyking wil gaan kry en die m-waarde daar wil bepaal, weet jy nou wat b se koördinaat is. Dit is 0 15. En verder het ek dan nou hierdie waarde van a want jy weet dat die vergelyking van f(x) x, x + 3 * x - 1 nul met x - 5 is. So dit beteken dat hierdie waarde wat ek hier kry x gelyk aan -3 moet wees. So a is die punt -3 0. So omdat a dan daar -3 0 is, kan ek dit nou binne in my reguit lyn vergelyking stel want dit is my lyn y is mx + 15. So in m se plek um, gaan ek Nou niks vervang nie want ek moet dit uitwerk. In die y se plek sit ek 0 en in die x se plek die -3 en dan plus die 15. So die 3m kan jy dan oorvat aan die ander kant toe en dis gelyk aan 15 en dan kry ek m is ook gelyk aan 5. behoef nou D se koördinate nou D is mos nou die um waarde waar die grafiek 'n draaipunt het so om dit te bepaal moet ek weer my vergelyking gaan uitmaal ek weet nou wat P is so alhoewel jy dit nie kon uitwerk nie het hulle dit gegee so jy kan dit nou daarin vervang maal dan nou weer uit dan kry ek x² - x + 3x wat +2x is -3 en dit maal ek dan met x - 5 so ek vat my x² maal hom met die x dan het ek x tot die mag 3 Dan maal ek my minus 5 um, met my x kwadraat, dit is -5x kwadraat en die 2x maal die x is +2x kwadraat. So -5x kwadraat + 2x kwadraat gee my -3x kwadraat. Ek maal dan die 2x met die -5, dis -10x. Min -3 * x is -3x. So -10x en -3x is -13x. En dan maal ek my -3 met my -5 en dit gee my +15. Nou om hierdie draaipunte kry, is dit natuurlik weer waar die gradiënt nul is, so dis die eerste afgeleide gelyk aan nul. So ek diferensieer, dan kry ek 3x2 - 6x - 13 is 0 en dit kan nie faktoriseer nie, so ek gebruik dan my vierkantsformule om vir x op te los. So x is nou -b plus minus die wortel van b2 - 4ac op 2a. Ek vervang dan in b se plek in die -6. Hier ook -6 kwadraat -4 x 3 x -13 op 2 x die a-waarde wat 3 is. Dit lees ek net so op my sakrekenaar in: eers 6 plus die wortel van 36 -4 x 3 x -13 op 6 en dan die minus deel. So die x-waardes wat ek dan daar kry is 3,31 of -1,31. Die enbaar in ons dan belangstel is d se koördinaat, so dis die positiewe x-waarde en dit gaan jy dan net terugstel in jou oorspronklike funksie in. So oral waar 'n x staan, sit jy nou net 'n 3,31 in. So 3,31 + 3,31 - 1 en 3,31 - 5 en ons maal dit alles met mekaar en dit gee dan vir my 'n antwoord van -24,63. So d se koördinaat is 3,31, -24,63 en daai moet die volle waarde gebruik wat jy daar gekry het vir x vir watter waardes van x sal f se afgeleide maal g ge van x kleiner gelyk aan 0 wees dit beteken met ander woorde dat daar 'n plus moet wees en hierdie 'n minus so as dit gebeur dan moet hierdie een positief wees wat beteken f van x moet stygend wees en g van x moet dan aan die onderkant van die x-as wees as hy negatief moet wees so as jy dan op jou grafiek gaan kyk beteken dit dat die um, die, die reguit lyn onder die x-as is hier van punt A af alles na die linkerkant toe en dan wil ons kyk waar is f stygend nou f styg al die waardes tot by c en dan weer van d af alles op Maar omdat ehm um, jou reguit lyn hier van D af nie onder die x-as is nie, gaan ek nie eers na hierdie gedeelte kyk nie. So die gebied waar beide die grafiek stygend is en die ander lyn onder die x-as is, is dan van A af alles na die linkerkant toe. En ons weet A se waarde is by -3. So daarom weet ons die antwoord daar is dan x is kleiner as -3. So kleiner of gelyk aan -3, dit is een opsie. Die ander opsie is natuurlik dat my f van x dalend moet wees want nou is hy negatief en g van x moet aan die bokant van die x-as wees. Nou g van x is bokant die x-as vir ehm um, al die waardes van a af en ehm um, f is dalend van c af tot by d. So dit beteken met ander woorde dat dit daardie stukkie daar gaan wees van a af tot daar by d se waarde wans my grafiek van my reguit lyn is stygend of bo kan die x-as alles na die regterkant toe. Die gebied wat oorvleel is dan daar tussen a en die waarde wat ons gekry het vir d of nie a nie ekskuus c se koördinaat. Dit was minus is sekere waarde gewees. So kom ons kyk, wat is ons antwoord dan? So x is dan kleiner of gelyk aan -3 en dan van hierdie draaipunt C wat ons uitgewerk het by die vorige vraag -1,31 kleiner gelyk aan x en dan kleiner gelyk aan die ander draaipunt D wat 3,31 is. vir watter waardes van x is f konkaaf na nou onder konkaaf na nou onder beteken dat die tweede afgeleide kleiner as 0 moet wees so ek gaan my tweede afgeleide bepaal Ek diferensieer dan nou my f se afgeleide weer ekreëer, ek dan kry ek 6x - 6 en dit is dan 6x is gelyk aan 6 as ek vir die tweede afgeleide nul stel en dit gee vir my my x waarde waar my konkaviteit begin as x gelyk aan 1. En konkav na nou onder beteken dit is hierdie gedeelte van die grafiek, so dis alle waardes van um 1 af na daai kant toe. So ek wil met ander woorde sê x is kleiner as 1 dan is hy konkav af. Jy kan natuurlik ook uh um, nee net gesê het f se tweede afgeleide is kleiner as 0 en dadelik opgelos het 6x - 6 is kleiner as 0 en dan kry jy net dadelik x is kleiner as 1 Vraag 8 vra dan vir ons ons moet um die eerste beginsels gebruik om f se afgeleide bepaal te bepaal daarna moet jy ook die dx bepaal Ehm um, en dan verder moet ons die gradiënt van 'n raaklyn kry by daai punt en ook die vergelyking van die raaklyn aan die grafiek. Jy moet asseblief nou eers 'n oomblik neem om dan nou hierdie vraag vir my te antwoord. Ehm um, stop jou video en beantwoord eers die vraag voordat jy dan nou na die antwoorde gaan kyk wat hier op volg. Kom ons kyk dan na die antwoorde. 8.1, die afgeleide met eerste beginsels, gebruik ons die limietdefinisie. Jy gaan dan nou eerstens vir f van x + h bereken, so dis 3 op x, maar nou kom daar in die x se plek e x + h, so jy gaan skryf 3 op x + h - f van x wat 3 op x is en dan deel ons dit met h. Hier moet jy nou eers maar 'n KGV kry aan die bokant. Dit is x * (x + h), so dit beteken bo gaan jy maal met x en daar gaan jy maal met 'n (x + h) en dan deel ons dit met h, so dit word maal met 1 op h. Nou gaan jy hier jou -3 in maal, so jy kry -3x en -3h. En dan tel jy jou 3x en jou -3x bymekaar wat vir jou 0 gee en die -3h gaan net so bly. Let op, ek het hierdie h net onder toe gemaal, so hy staan nou hier onder die lyn. En nou kry ons -3h op hierdie xh * x + h. Die h kan dan uitkanselleer bo en onder en dan bly daar net oor -3 op x * x + h. Nou gaan jy h nul stel, so jou antwoord is -3 op x * x wat vir jou -3 op x² gee. bei 8^2 gebruik ons die kort metode. Ons gaan met ander woorde eers die 2 op x gaan skryf as 2x to the mag -1. Dan gaan jy en jy gaan skryf dan ehm um, jou diferensiasie, so x word 1 en -1 maal ons met -2 dan word dit +2x to the mag trek 1 af, dan word dit -2. En hierdie x to the mag -2 gaan jy onder die lyn inskuif, so jy kry 2 op x^2. By 8.2.2 moet jy F se afgeleide kry as f(x) gelyk is aan daardie waarde. Jy kan of sê 5x gedeel deur x wat vir jou 5 gee en 6x tot die mag 3 gedeel deur x wat vir jou 6x² gee, so elke term apart met x deel, of jy kan boon net 'n x gemeenskaplike faktor uithaal. Dan kanselleer jy x uit en my antwoord is 5 + 6x². Let op ek het nog nêrens f se afgeleide geskryf nie, dit is nog heeltyd f van x want ons is besig om hom te vereenvoudig. Nou eers mag jy f se afgeleide van x skryf. As jy nie hierdie notasie reg het nie, trek hulle veel punte af in die eksamen, so maak seker jy skryf reg. Jou afgeleide is dan hier 0 en hier kry ons 2 x 6 is 12x to the 1. By 83 gele vir ons f van x is -x² + 3x - 6. Ons moet die gradiënt van die raaklyn aan die grafiek van f bepaal by die punt um, 3 - 6. So om 'n gradiënt te kry, moet ek eers die afgeleide bereken. So ek diferensieer my funksie -2x + 3. Dan moet ek die afgeleide as so gradiënt kry by die punt 3. So ek gaan in x se pleke 3 vervang, so my gradiënt is by 3. -2 * 3 + 3 en dit gee vir ons -3. En nou gaan ek die punt 3 - 6 instel saam met my gradiënt wat -3 is om die vergelyking van die lyn te kry by 8.3.2. So in y - y1 = m * x - x1 of y = mx + c, gaan jy dan invervang in die m se plek die -3, in die y1 se plek die -6 en in die x1 se plek die 3. So, dit gee dan vir my -3x + 9 en dan gaan ek die 6 oorvat aanderkant toe, so ons kry dan -3x + 3. Beskou nou vir my vraag 9 en dan doen jy vir my vraag 9 voordat jy weer eens na die antwoorde kyk. Kom ons kyk dan na vraag 9. 'n Silindriese stuk hout het 'n volume van 450 kubieke sentimeter. Die hoogte en die radius is die afmetings van die figuur. Bepaal die hoogte van die hout. Nou silindriese hout beteken ehm um, dat jy 'n volume moet bereken van 'n silinder. So die volume is dan gelyk aan πr²h. In die plek van die volume sit jy dan 450 in maal is PR^2H en ons moet die hoogte kry in terme van R. So jy gaan dan vir H alleen aan een kant kry. Ons deel dan met die PR^2 en ons antwoord is dan 450 op PR^2 is gelyk aan H. Dan met derwys dat die oppervlakte van hierdie hout gegee word deur A is 2πr² + 900 op r. So om die oppervlakte te kry moet ek nou die oppervlakte van die hout bereken, so die oppervlakte van 'n silinder. Dit is dan 2πr² + 2πrh. So die 2πr² kan jy so los 2πr ook, maar in haarse plek gaan ons nou die waarde vervang wat ons daarby 9.1 uitgewerk het. En as jy dit dan uitmaal, dan gaan jy kry dat die πr uitkanselleer en daar gaan net 'n r oorbly aan die onderkant en 2 x 450 gee vir my 900. So ons het dan 900 op r en dis presies wat ons moes bewys het. By 9.3 moet ons die radius bereken as die buiteoppervlakte so klein as moontlik moet wees. So ja, jy het nou jou oppervlakte, ons gaan nou net daai R wat aan die onderkant staan opvat boonter, dan word dit 'n R tot die mag -1 en om dan nou te kry dat dit so klein as moontlik is, moet ek die oppervlakte diferensieer en gelykstel aan 0. So ek gaan met ander woorde hierdie twee vorentoe maal, dan kry ek 4πR - 900R tot die mag -2 en dit is dan gelyk aan 0. Hierdie -900 op r to die mag -2 gaan ek skryf as -900 op r kwadraat en ek gaan dit ander kant toe vat sodat dit word 4 pi r is 900 op r kwadraat. Ek maal dan met r kwadraat so ons het 4 pi r to die mag 3. Ek kry dan vir r to die mag 3 alleen. Ek deel met ander woorde met 4 pi en dan is my antwoord 71,62. Die volle waarde wat jy op jou sakrekenaar en jy trek die derde magswortel daarvan om vir r te kry, so my radius is met ander woorde 4,15 cm. Dit is nou vir my vraag 10, so stop weer vir jouself jou video en dan beantwoord jy eers die vraag voordat jy na die antwoorde kyk. bei frouchtineel dan vir die hoogte van um, bo die grond gegee van 'n klein vliegtygetiese konde sodra dit opgestyg het as h van t 120 t in t kwadraat die eerste vraag is jy moet dan haar se afgeleide bepaal so as diferensieer hiersoon dan kry ons net 120 die 2 maal jy vorentoe dan het jy minus 2t <coughs> dan vra hulle vir ons ons met die maksimum hoogte van die vliegtyg kry in kilometer Die maksimum hoogte word gevind waar die eerste afgeleide gelyk is aan 0. So ek vat hierdie 120 - 2t en stel dit gelyk aan 0. <coughs> en dan los ek vir t op. So ek gaan die -2t aan die ander kant af en word dit 'n +2t. En dan deel ek met 2 om vir t te kry. So t is dan 60 sekondes. Dan moet ek die hoogte bereken na 60 sekondes want dit was die vraag wat is die maksimum hoogte so ek weet nou na hoeveel sekondes bereik hy 'n maksimum nou sit ek in die t se plek die 60 in so 120 mal 60 - 60 kwadraat gee dan vir my 'n hoogte van 3600 meter ons moet dit in kilometer gee so jy deel met 1000 3,6 km No met 3.3 vra wat is die hoogte 10 sekondes nadat dit opgestyg het. So jy gaan nou half van 10 bereken. Sit met ander woorde net in die T se plek 'n 10 in. 120 maal 10 minus 10 kwadraat gee dan vir ons 1100 meter. Dit is nou eers my weet, weer vrae 11 voordat jy dan nou begin Om verder nou die video te kyk, so stop hom net hierso en dan beantwoord jy vir my die eerste beginsels se vraag. Kom ons kyk hoe lyk like die antwoord. Ek sit dan die limiet definisie in. In die x se plek vervang ek dan vir x in met x + h. So ons gaan kry -x + h kwadraat op 2 - 3 dan minus in f van x se plek skryf ek dit net so oor -x² op 2 - 3 en ons deel dit met h <coughs> gaan dan hier uitmaal dan kry ek hierso 'n -x², 2xh maal met 'n minus is min -2xh en dan die h² ek het my minus eers vooraan gelos en net bo geskryf x² + 2xh + h² Daar in men 3 nog steeds daar en dan 'n minus maal 'n minus is 'n plus x kwadraat op 2 en 'n minus maal 'n minus is 'n plus 3. So hierdie minus 3 en daai plus 3 gaan bymekaar tel en kry ons 0. En <coughs> nou kan jy hierdie minus inmaal binne in jou term in daai bo kant, so jy kry -x kwadraat -2xh - h kwadraat plus dan die x kwadraat op 2 en dan maal ons dit met 1 op h so ons kry eintlik op 2h. Die menne x kwadraat en die plus x kwadraat gee saam vir ons 0 en dan het ons -2xh - h, -h kwadraat oor waar ons dan 'n h gemeenskaplike faktor kan uithaal. Die h kanselleer dan uit met die h aan die onderkant en ons het -2x - h op 2. Die h laat jy dan neig na 0 toe en daarom kry jy net op die ou ene -2x op 2. Die 2 skanseleer uit en die antwoord is net -x. Dien by nommer 12 nou eers weer vir my die twee vrae. Dit is dan nou weer die kort metode wat ons daar met gebruik om te diferensieer voordat jy dan kyk na die antwoorde. So stop vir jouself jou video en dan doen jy eers hierdie vrae vir my. Reg, by die eerste ene gaan jy dan nou eers maar uitmaal. So ons vat die x kwadraat maal hom met die 1 op x kwadraat, dan kry jy 1 x² * 3 is 3x². -2 * 1 op x² is -2 op x², maar die x² gaan op, so hy worde x to die mag -2. En -2 * 3 is -6. En nou kan ek dit diferensieer. Let wel, die dx staan nog vooraan want ons het nog nie gedifferensieer nie. Die oomblik wat ek diferensieer, val die dx nou weg. As ek 1 diferensieer, kry ek 0. 2 * 3 is 6x Min -2 maal -2 is +4 x tot die mag trek 1 af van wortel -3 en -6 is ook 0. Hierdie -3 gaan jy dan weer onder toeskuif, so dit word x tot die mag 3 aan die onderkant van die lyn. Hier moet ek eers alles reg skryf, so die wortel x moet geskryf word as 'n x tot die mag 1/2. As jy 8 met wortel 8 deel kry net wortel 8. En diferensieer dan, nou staan hier die y, so jy gaan nou hier die dy dx is gelyk aan, vat jou half maal hom vorentoe, dan kry jy 2x tot die mag trek 1 af dan jy -0.5. Daai is 'n konstante, so dit word 0 en die 3 maal vorentoe, so ons kry 3px². Hierdie x tot die mag -0.5 gaan ek weer onder die lyn skryf, so dit word 2 op x tot die mag 0.5. <coughs> By 13 raaklyn aan die kromme wat deur f(x) gedefinieer is, is loodreg op die lyn y = 1 - x op 3. Bepaal die vergelyking van die raaklyn. In die eerste plek moet ek eers die gradiënt weer bepaal. So om die gradiënt van die raaklyn te kry, moet ek eers gaan sê dat die gradiënt die afgeleide is van f. So ek gaan sê -3x2 + 6x Dan weet ek dat die raaklyn aan die kromme wat deur hierdie um, hier aangetefinieer word, so hierdie gradiënt is loodreg op daardie lyn en hierdie gradiënt is -1/3. So met ander woorde, as ek die gradiënt van hierdie lyn en die raaklyn se gradiënt maal met mekaar moet my antwoord -1 wees. So ek weet dat die gradiënt van um, hierdie lyn -1/3 is, so die gradiënt van die raaklyn is met ander woorde gelyk aan 3. En 3 gaan ek dan gelykstel aan my gradiënt wat -3x² + 6 is en nou kan ek vir x oplos. So ek gaan in die eerste plek dan nou alles na die een kant oorvat, so ons kry 3x² - 6x + 3 is 0 en ek gaan darsdeur met 3 deel, so daarom + x² - 2x + 1 is 0. Hier gaan ek dan faktoriseer x - 1 * x - 1 En dan kry ek my antwoord is x is gelyk aan 1. Hierdie 1 gaan ek dan vat en terugstel binne in my vergelyking in om my raakpunt te kry. Sien so, jy kan ehm um, hom met ander woorde gaan instel in jou vergelyking van f van x. So ek skryf dan -1 tot die mag 3 wat -1 is + 3 x 1 kwadraat wat 3 is + 4 en dan gee dit my die antwoord 6. En dit beteken met ander woorde dat die punt 1 6 is waar my raaklyn gaan wees en my gradiënt is 3. So om die vergelyking te kry, gaan ons dit dan instel en y - y1 is m * x - x1 in. So in m se plek sit ek 3, in x se plek sit ek 1 en in y se plek sit ek 6. En dit gee dan vir my antwoord van 3x - 3 as ek uitmaal plus die 6. So ons kry 3x + 3 is die vergelyking van die raaklyn. Doinou nou dan nou eers weer vir my vraag 14 voordat jy dan nou enigstens aangaan met die volgende gedeelte so stop vir jouself jou video en beantwoord eers vir my hierdie vraag Kom ons merk dan vraag 14.1. Die onderstaande figuur verteenwoordig 'n vensterraam van 'n glasvenster wat bestaan uit 'n halwesirkel wat op 'n reghoek rus met 'n lengte van y meter en 'n breedte van 2x meter. Let op as die breedte van hierdie um, reghoek 2 meter is, dan is my um, middelyn van my sirkel ook 2 meter, 2x meter, so daarom gaan die radius net x meter wees. Die omtrek van die venster is 30 meter, so as ek die halwesirkel plus hierdie gedeelte vat, is dit 30 meter. Die vraag is dan ons moet bewys dat y gelyk aan daai waarde is. So ons begin met die omtrek van die venster wat bestaan uit 2x + y + y + dan 2πr gedeel deur 2. So dit gee dan vir my 2x + 2y meter en dan nou natuurlik 'n halwe maal 2πr wat net π * r gaan wees en dan weet ek dat my radius gelyk is aan x, so ek kan daar in die r se plek 'n x vervang. Dan wil ek graag vir y alleen aan een kant hê, so ons gaan die 2y hierdie kant hou en alles oorvat aan die ander kantte. So ons kry dan 30 min - 2x - dan nou px want r is mos x. En nou moet ek dit net in hierdie vorm gaan skryf, so ek gaan dan die x gemeenskaplik uithaal by hierdie twee terme en as ek 'n hakkie daar insit word dit 2 + pi binne in die hakkie. So dis waar daai gedeelte vandaan kom. En as ek dit gedoen het, deel ek net alles met 2 om vir y alleen te kry. So daar sou is dan nou my uitdrukking in terme van y. By 14.2 moet jy dan die waarde van x skryf wat die oppervlakte van die venster tot 'n maksimum sal vergroot. So as ons nou eers die oppervlakte bereken, nou die oppervlakte bestaan dan nou uit die reghoek wat lengte maal breedte is en dan die halwe sirkel, halwe pi r kwadraat. Die lengte het jy, dit is y en die breedte het jy is 2x. Die r het jy ook, dis x kwadraat dan as jy daar 'n x gaan invervang. Ek het dit nou eers bietjie later gedoen, maar jy kan maar dadelik insit. Nou weet jy wat y is, jy het dit gekry in die vorige vraag, so jy kan in die y se plek dan nou die waarde vervang daar. So dis 2x * met 30 - x * p op + 2 op 2 + dan 'n halwe pr kwadraat. Hierdie gaan ek dan nou uitmaal. Ehm um, so die 2 kan uitkanselleer en as ek uitmaal kry ek dan 30x Dan kry ek hierso 'n -x² * p en ek kry dan ook 'n -2x * met x wat vir my -2x² gee plus dan nou 'n halwe p * x² in die r se plek kan jy x vervang En dit staan nou wat ek op die stadium het en nou moet ek um, dit net bymekaar gaan tel. So hierdie -x²p en daai + 'n halwe px² kan ons optel en dan kry ons - 'n halwe px². Um plus die 30x - die 2x². Om dan nou 'n maksimum oppervlakte te kry, moet ek diferensieer vir a met betrekking tot x. So ons gaan da dx uitwerk. En ons gaan dit dan gelykstel aan 0. So as ek diferensieer kry ek min -px min -4x + 30 is 0. Dan gaan ek hierso my um px en my 4x na die een kant oorvat en die 30 die kant hou en ek gaan daar vir x gemeenskaplik uithaal. So ons kry dan x * p + 4 = 30. En dan gaan ek net deel met p + 4 om vir x alleen te kry. So x is dan 4,20 m. Rakyat die volgende vrae wat jy gaan antwoord is dan vraag 15. Bereken A se koördinate. Om dit te kry is dit natuurlik die draaipunt van die grafiek. So om die draaipunt te bepaal moet jy eers die eerste afgeleide kry en weer gelykstel aan 0. So kom ons diferensieer, dan kry ons -6x² + 12x + 18 is dan gelyk aan 0. Dan gaan jy dwarsteer deel met -6. Dan kry ons x² - 2x - 3 = 0. Ons faktoriseer dit dan x * x en 3 * 1, minus by die 3 plus by die 1. En dit gee dan vir oplossings x = 3 of x = -1. Die een waar aan ek dan belangstel is asse koördinaat, so dit is waar x gelyk is aan 3. Daardie 3 gaan ek dan vat en terugstel binne in my oorspronklike funksie f in, so ons bereken f van 3. As jy daar dit 3 in elke x-waarde invang en jy bereken dit op 'n sakrekenaar, moes jy gekry het 64. So a is die .364. Skry nou vir my vraag 15.2 en beantwoord dan eers my die vraag voordat jy dan nou weer na die antwoord kyk. Alfraag dan vir ons hier om die vergelyking van die raaklyn aan f te bepaal as x2 is in die vorm y = mx + c. So om die vergelyking van die raaklyn te kry, moet jy eers die gradiënt bepaal. So ons gebruik weer die afgeleide wat ons reeds nou net bereken het. -6x2 + 12x + 18 en dan vervang ek in die plek van die x dan nou 'n 2 in om die gradiënt te kry van hierdie raaklyn want hy is by x = 2. So me kry die intesifse afgeleide by 2, so -6 * 2 kwadraat + 12 * 2 + 18. As jy dit dan uitwerk, is jou antwoord die gradiënt is gelyk aan 18. Nou kan jy ook uitwerk, wat is jou y-waarde by die punt x gelyk aan 2? So ons stel net vir f van 2 dan nou daarin en bereken dan die y-waarde. As ek die 2 oral instel, dan kry ek my waarde is 54. So die punt waar hierdie raaklyn gaan wees is by 2, 54 a kyk ook my gradiënt wat dan gelyk is aan 18 en ek kan dit dan in die reguitlyn y is mx + c of y - y1 = m(x - x1) in vervang. So ons sê y - 54 is 18 maal met x - 2. Maal dit uit dan kry jy 18x - 36 + die 54 gee vir jou 18x + 18. gedoen nou vir my vraag 15.3 en as jy dit klaar gedoen het dan kyk jy na die antwoorde. Fatima bin 3 sê dan vir watter waardes van x sal f konkaaf af wees. So kom ons gaan kyk waar sy konkaaf af. Dis daai gedeelte en om konkaaf af te wees, moet die tweede afgeleide kleiner wees as 0. So ek gaan nou daardie grafiek van my wat ek gekry het weer 'n keer diferensieer. Ek het hom ons nou reeds een keer gedifferensieer. So jy het gekry -6x² + 12x plus 'n konstante en nou diferensieer ek hom weer 'n keer. So as jy -6x² diferensieer kry -12x en as jy 12x diferensieer kry 12 en dit moet kleiner as 0 wees. So die 12 wat jy oor na die ander kant toe dan word dit -12 en dan deel jy met -12 en as jy deel met 'n minus, draai die ongelykheidsteken om, so x is dan groter as 1. Dan moet ons by 15.3.2 bepaal waar sal x, x * x se afgeleide groter as 0 wees? So daارفoor gaan ek dan nou kyk waar is my grafiek x groter as 0 en ek gaan ook nou kyk waar's die afgeleide positief. So as kykers waar's x positief? x is positief aan die positiewe kant van die x-as en dan moet ons kyk waar's die afgeleide positief? Met ander woorde waar styg jou grafiek? En die grafiek styg van -1 af tot by a. En die gebied wat dan nou ter sprake is, waar hierdie gaan gebeur is met ander woorde dan nou net in daai gedeelte van -1 af tot ag van 0 af tot by a is dit dan nou positief. Of jy moet kyk waar is x kleiner as 0 en f se afgeleide kleiner as 0. So x kleiner as 0 is weer aan die negatiewe kant van x. En f se afgeleide kleiner as 0 beteken jou grafiek moet dalend wees. Maar ons kyk dan nou net waar x negatief is en hy daal dan tot daar by -1. En daarom sal die antwoord dan wees dat dit sal wees tussen um die eerste plek 0 tot 3 en dan sal dit ook wees alle waardes kleiner as -1. Dit genoeg vir my vraag 15.4 en dan kyk ek weer daarna na die antwoord. Hier so sê hulle vir ons dat BT ewewydig aan die x-as getrek is en ons moet bewys dat die oppervlakte van driehoek RBT kleiner as 4 vierkante eenhede gaan wees. Nou in die eerste plek as jy kyk na jou vergelyking, sal jy sien T is die punt 0.10. In 'n 3.010 is, dan kan ek vir b ook bereken want dan's b ook gelyk aan 10. So ek weet wat die y-waarde is van daardie 3de graadse funksie. So ek gaan in y se plek 10 vervang en dan gaan ek nou vir x bereken. So as ek goude 10 instel, gaan daai 10 aan die ander kant aftrek en ek kry dan 0 en ek gaan dan dwarsteer deel met 'n minus. So 2x^3 - 6x^2 - 18x is dan 0. Ek gaan ook deel met 2, dan kry ek x^3 - 3x^2 - 9x en dit kan nie faktoriseer nie, so ons gebruik dan die vierkantsformule om dit op te los. Vervang dan in in b se plek -3, so daai gaan 'n +3 word. Jy kry -3^2 wat 9 is. Men 4 maal met 1 maal met -9 en dan deel ons dit met 2 maal met -3. 8 2 maal 1, ekskuus. En dit gee dan vir my 'n antwoord as ek dit op my sakrekenaar inlees van 4,85 of -1,85. So dit beteken dat die koördinaat van B -1,85 en 10 moet wees. So as ek nou die oppervlakte moet uitwerk van ehm um, driehoek RBT, dan kan ek sê dat die oppervlakte half maal basis is wat BT is maal met die loodregte hoogte daar en BT het jy nou uitgewerk is 1,85 eenhede en die loodregte hoogte is van 10 af tot by 14 met ander woorde 4 eenhede. En omdat daai gedeelte kleiner as 2 is, beteken dit dan dat hierdie moed kleiner wees as 4 vierkante eenhede. Dienop vir my vraag 16 en dan kyk jy daarna na die antwoorde. 'n Fabriek wat fietsse maak se so wins in rand per week is afhanklik van die aantal werknemers x volgens die formule P is gelyk aan 0x^3 + 75x. Bepaal die wins van 7 werknemers vir 'n week. Dit beteken x is 7, so ons gaan net in x se plek 7 vervang. Bereken dit en die antwoord is R 182. Rand. behalwe die ontal werknemers wat aangestel moet word om 'n maksimum wins te verseker. Maksimum sê dadelik vir my ek moet diferensiering gelykstel aan 0. So ek vat vir P en ek diferensieer hom met betrekking tot X. So as ek diferensieer kry ek -3x² + 75 is 0. Ek vat my 75 oor ander kant toe, ek kry -3x² = -75. Ek deel met -3, dan's x² = 25 en dan trek ek 'n vierkantswortel, so x is +-5. Ons stel dan belang in die +5 en dit kan nie negatiewe aantal mense wees nie, so daar moet 5 werknemers wees om 'n maksimum wins te maak. En dan by 16.3 vra hulle vir jou wat is die maksimum wins per week? So nou gaan jy net die 5 in die oorspronklike funksie P terugstel, so jy kry -5 tot die mag 3 + 75 x 5 en dis dan gelyk aan R250. By nommer 17 moet jy die waarde bereken van die afgeleide deur middel van eerste beginsels. Doen dit vir my en dan kyk jy na die antwoord. Ons gebruik weer die limietdefinisie. In die plek van x vervang ons se x+h in. So jy gaan kry x+h^2 - 6 * x+h en dan minus die f van x wat x^2 - 6x is mal nou uit dan kry ons x² + 2xh + h² mal jy -6 in dan jy -6x - 6h mal jy - in dan kry jy -x² + 6x dan net bymekaar x² - x² is 0 min -6x + 6x dis ook 0 so al wat oorbly is die 2xh + die h² - die 6h op h daar kan ek dan uithaal 'n h as gemeenskaplike faktor En nou kan jy sê nou gaan net 2x + h - 6 oorbly want die h gaan uitkanselleer en dan stel jy in die h se plek 'n 0 in. So my antwoord is 2x - 6. doen nou my vraag 17.2 op die kort metode. Kom ons merk dit. Hierstens gaan ek vir 2x² uitmaal, so ek kry hier 4x². Die 3 bly waar hy is, die x gaan op boontoe en hy word x tot die mag -1. Onthou dis nie die veranderlike wat skuif nie. Nou diferensieer ek. So die 2 maal vorentoe, dan kry ek 8x. Hier gaan die -1 met die - maal dan word dit 'n plus en dan word dit x tot die mag -2 op 3. Dis nou d/dx en hierdie x tot die mag -2 gaan onder die lyn inskuif, so jy kry 1 op 3x². By 17.2.2 moet jy eers die vierkantswortels wegkry. So ons gaan bo skryf um, 2 wortel x op wortel x. Ek gaan elke term daar bo met die wortel x deel en dan hier -5x² op x to the 1/2. Hier gaan die wortel x dan uitkanselleer en ek kry net 2. Die 1/2 gaan ek aftrek van die 2 daar bo af, so ek kry -5x to the 3 op 2. En nou kan ons differensieer. So d uit die x is gelyk aan, daai word 0. Die 3 op 2 maal met die -5, dan kry ons -15 op 2 x tot die ^0.5. Doenof my vraag 18. Jy so stop die video en kyk na nou vraag 18 en doen dit eers self voordat jy dan nou die vraag antwoord of nou die antwoorde kyk. Skets dan die grafiek van f se afgeleide waar f 'n derde graadse funksie is. Skryf die x-koördinate van die stasionêre punte van f neer. So hierdie afgeleide is die afgeleide van 'n derde graadse funksie en die stasionêre punte is waar die afgeleide nul is. En hierdie afgeleide is nul waar dit die x-as sny. So dit sal wees by x gelyk aan 0. Skryf neer waar is ehm um, vir watter waardes van x is f dalend? f sal dalend wees waar die grafiek aan die onderkant van die x-as is, so as f se afgeleide kleiner as 0 is. Hierdie grafiek is oral kleiner as 0 behalwe by 0. So ons sal sê x 'n element van die reële getalle maar x is ongelyk aan 0. Dan gee hulle verder vir ons die volgende dat f van 0 gelyk is aan -5 en f van -2 is 0. Teken nou vir f van x. Kom ons kyk dan hoe gaan hierdie skets lyk. Like. Ons het dan -5 0 en -2 0 as twee punte wat op die um, grafiek gaan voorkom. So 0 -5 is 'n y-afsnit en -2 0 is een van my x-afsnitte en dan weet ek dat die grafiek oral dalend is so ek gaan met ander woorde omteken dat hy dalend is tot daar en dan daal hy net verder dinne nou vir my um nommer 19 voordat jy dan weer na die antwoorde kyk, so stop jou video en kyk dan eers na die vraag. By 19 sê hulle dan vir ons h van x is ax tot die mag 3 + px. Dit gaan deur die punt 3 - 2. Die helling van die raaklyn aan h by 0 0 is 3. Bereken vir a en vir p. So in die eerste plek ek het die helling, om die helling te kry, moet ek die afgeleide bereken. So ons diferensieer vir h 3ax2 + p en dan weet ek dat die grafiek deur die punt 3 - 2 gaan en ek weet die helling aan die grafiek van h by 0 0 is 3. So as x 0 is, is my helling 3. So maar ek weet my helling is 3 en ek weet x is dan 0. So ek kan in x se plek 0 vervang en ek kan in h se afgeleide se plek 3 vervang. Soos ek hier 'n 3 insit en ek sit daar 'n 0 in, gaan hierdie hele term wegval en dit beteken dan dat p gelyk sal wees aan 3. Dit beteken dan dat h van x nou gelyk is aan ax tot die mag 3 + 3x. Maar ek het ook 'n punt wat op haar lê, naamlik 3 in -2. So in x se plek kan ek 3 stel en in y se plek kan ek -2 stel. So ek gaan nou hier 'n in -2 insit en in x se plek gaan ek 'n 3 vervang. Dan kry ek 27a + 9 is -2. Die 9 gaan dan oor na die ander kant en dan word dit -11. En dan deel ek met die 27 om vir a te kry, so a is -11 op 27. Dan vra hulle vir jam die helling bereken by x gelyk aan 3. So nou gaan ek eers uitwerk wat is my my vergelyking. Ons het nog kry a is -11 op 27 x tot die mag 3 en ons weet t is 3 so plus 3x. So om die helling te kry, gaan ek dan weer diferensieer. So ek kry met ander woorde Ehm um, as ek die 3 vorentoe maal -33 op 27 word -11 op 9x² + 3 en ek soek die helling by x gelyk aan 3, so in x se plek moet ek 'n 3 vervang. So sit dan die 3 daar in. -11 op 9 * 9, gaan net -11 gee plus die 3 en dit gee vir my antwoord van -8 vir my helling. By nommer 20 gaan jy nou ook eers vir my die vraag beantwoord. Die diepte van die oorblywende damwater in 'n damteëre nadat die sluise oopgemaak is om die water uit te laat word, word deur die volgende formule gegee. Bereken die gemiddelde tempo waarteen die diepte verander gedurende die eerste 3 ure. So met ander woorde, as ek dan nou hier moet die gemiddelde tempo bereken, moet ek eers gaan uitwerk wat is die waarde by 3 en dan ook by 0. So ons gaan nou eers L3 bereken en ons gaan L0 bereken. Ons moet dit dan aftrek van mekaar af en dan gaan ons deel met 3 - 0. So om L3 te kry, moet jy binne in T se pleke 3 vervang. So ons kry met ander woorde 28 - 9e maal 3 kwadraat - 27 maal met 3 tot die mag 3 minus 28 en dan deel ons dit met 3. En as jy dit uitwerk, kry jy jou antwoord as -2/3 meter per uur. Behalwe die tempo waarteen die diepte verander presies na 2 ure Nou gaan ons eers die afgeleide kry, so dis -2 op 9t - 9t² as jy diferensieer en dan wil ons weet presies na 2 ure wat gebeur, so jy sit die 2 in die t se plek in. As jy dit uitwerk dan is jou antwoord -8 op 9 meter per uur. Maar nou onfitness my vraag 21 stop jou video en doen eers die vraag voordat jy na die antwoorde kyk. PQR is 'n gelyksydige driehoek met sy lengte 16 eenhede. B is 'n punt op QR x eenhede van af Q. Reghoek ABCD word getrek met die hoekpunte op PQ, PR en QR onderskeidelik. Toon aan dat AB gegee word as wortel 3x. Nou wanneer PQR gelyksydige driehoek is, beteken dit al my hoeke is gelyk aan 60 grade. Daarom kan ek dan dadelik vir AB bereken want hierdie is 'n 90 grade driehoek so AB op X sal dan gelyk wees aan die teenoorstaande op aan grensende sy van die 60 grade hoek met ander woorde tan 60 grade dan maal ek net met X en ek werk vir tan 60 uit en ek kry dan wortel 3X By 1.2 vra hulle dan jy met die oppervlakte van reghoek ABCD bewys as a van x gelyk aan dit. So in die eerste plek kan jy BC se lengte dan nou bepaal. Jy weet die hele QR is 16, daai stukkie is x en hierdie stukkie is ook x. So BC sal dan 16 - 2x wees. En AB het jy reeds uitgewerk as wortel 3x. So om hierdie oppervlakte te kry, is dit dan lengte maal met die breedte. So ons gaan 16 - 2x maal met wortel 3x As ek dit dan uitmaal kry ek √3 * 16x en dan √3 * 2x². Dan vra hulle vir watter waarde van x is die reghoekse oppervlakte 'n maksimum? So, om 'n maksimum te kry moet ek nou weer diferensieer. So ons gaan dA dx uitwerk. Dit wil sê as ek hier diferensieer kry ek 16√3. Hier gaan ek maal met 2, so ek kry -4√3x en dit stel ek gelyk aan 0. Dit beteken dan dat die -4√3x na die ander kant toe kan oorgaan en dan deel ons net met 4√3. So my antwoord is dan x is gelyk aan 4. Gaan nou af my nommer 22 voordat jy na die antwoorde daarvan kyk. 'n houer is in die vorm van 'n reghoekige prisma met 'n oop bokant. Sy volume is 1 kubieke meter. Die wyte van sy reghoekige basis is x meter en die lengte is 2x meter. Die hoogte is h meter. Die materiaal wat vir die basis gebruik word, kos R5 per vierkante meter en die materiaal wat vir die sye gebruik is, is R180 per vierkante meter. Druk vir h uit in terme van x. So hulle gee vir ons die volume van hierdie figuur, die volume van 'n prisma is lengte maal breedte maal hoogte en in 'n plek van volume kan ek 1 skryf. Dan het ek die lengte gekry 2x, die breedte is x, die hoogte moet ek dan uitwerk. So ek het 2x² hier om die h dan te kry is dit 1 / 2x². Toe dan dat die koste van die materiaal gegee word deur die volgende formule. Nou om die koste te kry, moet ek dan nou die oop kant vat. Och moet ek 'n um, basis vat en dit maal met R5 per vierkante meter en dan moet ons die kante maal met R180 per vierkante meter. So my basis is net gewoonweg lengte maal breedte en die lengte maal die breedte, ehm um, gaan ek dan maal met R5 en dan my kante is met ander woorde die basis maal met die hoogte. So dis x maal die hoogte en hiersou het jy 2x maal die hoogte. So dit gee vir jou Xh en hierso ietsie 2xh so dit gee vir jou 3xh maar daar's ook aan die ander kant en daai kant nog plek so dit is in totaal 6xh maal met die R180. Nou kan jy net in vervang in die lengtese plek kan jy dan 2x vervang en in die breedtese plek x dan hier gaan ons ook in die plek van um 180 maal ek met 6 dan kry ek 1080 x * h maar h het ons uitgewerk as 1 op 2x², so ons gaan dit dan in sy plek vervang. En nou kan jy dit vereenvoudig, dit word dan 540 um op x en daardie x gaan ons dan net weer boontoe vat en dit word dan x tot die mag min 1. Dan vra hulle vir, vir watter waarde van x is die koste minimum? Daarvoor moet jy dan die koste diferensieer en gelykstel aan 0. So dcdx is dan gelyk aan of c se afgeleide is gelyk aan 20x - 550 40x tot die mag min 2. Hierdie een gaan ek dan weer reg skryf as 540 op x kwadraat en ek gaan dit oorvat na die ander kant toe dan word dit 540 op x kwadraat. Ek maal dan met die x kwadraat dan kry ek 20x tot die mag 3. Dan deel ek met 20 dan kry ek x tot die mag 3 27. Dan trek ek 'n derde ehm um, derde ehm um, magswortel en ek kry dan x se waarde is gelyk aan 3. Dien as my vraag 23 voordat jy na die antwoorde kyk. Water vloei in 'n tang teen 'n tempo van 5 liter per minuut. Terselfdertyd vloei dit uit die tang teen 'n tempo van K liter per minuut. Die volume van die water in die tank teen tyd t word deur die formule V(t) = 100 - 4t gegee. Wat is die aanvangsvolume in die tank? Aanvangsvolume beteken by tyd 0, so jy gaan V(0) bereken. Ons vervang dan net 'n 0 in die t se plek en dis 100 liter. Dan vra hulle ons om twee uitdrukkings neerskryf vir die tempo van verandering van volume water in die tank. Nou in die eerste plek is die tempo van verandering 5 liter per minuut word hy na 'n invloei en dan vloei dit ook uit teen K liter per minuut. So dit beteken met ander woorde die tempo is 5 - K liter per minuut. En dan hier kan ons ook die tempo van verandering kry uit hierdie formule uit. So V se afgeleide is met ander woorde -4 tempo van verandering. Of ons kan net sê 5 - K. Dit waarteen hy uit invloei minus dit wat waarteen hy uitvloei. En dan met ons K waarde bepaal, maar nou is albei gelyk aan V se afgeleide van T, so 5 - K gelyk aan -4 en dit beteken dan dat ehm um, K gelyk is aan 9 L per minuut. Dit is nou eers my vraag 24 voordat jy dan die antwoorde bekyk wat daar opvolg. Ag gee vir die funksie f van x en dan vra ek jy met die draaipunte van f vir my bepaal. So in die eerste plek moet jy vir my f van x uitmaal. So kom ons maal eers ons produk hierso. x kwadraat, dan kry ons ons middelterm -2x + 1 en dit gaan ek maal met x + 3. Kry dan x tot die mag 3 + 3x kwadraat - 2x kwadraat gee vir my 1x kwadraat dan dit -6x + 1x wat -5x is en dan +3. Nou gaan ek dit diferensieer, so die afgeleide is 3x2 + 2x - 5. Ons so stel dit gelyk aan 0. Ek faktoriseer dit dan 3x * x en 5 * 1 en 'n plus by die 5 en 'n minus by die 1. Dit gee vir my x is -5/3 of x is 1. Dan gaan ek die um y-waardes bereken. So ek vat nou -5/3 en ek sit dit terug in my oorspronklike vergelyking in en ek stel ook 1 daar terug. As jy 1 terugstel kry 0. As jy -5 op 3 daar instel op jou sakrekenaar kry jy um, 256 op 27. So my draaipunte is by -5 op 3 256 op 27 of by 1 0. Teken 'n skets van f en toon alle afsnitte met die asse en die draaipunte. So eerste moet ek die wortels bereken. Ek vat my funksie en stel hom gelyk aan 0. Dit beteken die wortels is by x gelyk aan 1 of by x gelyk aan -3. Ek het reeds my draaipunte gekry. Ek kan ook die y-waarde bereken, so ek werk uit wat f van 0. Sit so dan 'n 0 in by elkeen van daardie punte en dan kry ons um, 1 maal met 3 wat 3 is, so my y-afsnit is by 0 3. En nou kan ek my grafiek gaan teken. So ek stip dan my x-waardes by 1.0 en -3.0. Ek stip dan ook my um y-waarde by 03. Ek stip my draaipunt by 1.0 en my ander draaipunt is by - um 5 op 3 en dan nou 9,48. En dan teken ek my netjiese 30° funksie deur daardie punte. So 'n positiewe 30° funksie en daarom is sy vorm dan nou soos wat hy hier lyk. Like. behoor dan die koördinate van die punt waar die konkaviteit van f verander. Dit beteken ons moet die tweede afgeleide bereken en dit gelykstel aan 0. So ek kry 6x + 2 is gelyk aan 0. Ek vat dan die 2 aan die ander kant en dan word dit -2 en dan deel ek net met 6, so x is -3. Ag -3 en die konkaviteit verander dan by -3 as ek hom terugstel in f se vergelyking kry ek 128 op 7. So die punt waarde die konkaviteit verander is dan by -3 128 op 27. Dan vra hulle vir jou jy met die waardes van k kry waarvoor f(x) gelyk aan k drie unieke wortels sal hê. So ons gaan kyk waar dit hierdie grafiek van my twee wortels. Nou hy het in die eerste plek twee wortels as ek daar 'n lyn trek by y um, gelyk aan 9,48 wat die waarde van k sal wees en dan het hy ook twee wortels al die drie wortels alipad tot ek weer daar by twee wortels kom wat by 1 0 is. So met ander woorde tussen hierdie waarde k wat 0 is en daai waarde daarbo wat 9,48 is sal my grafiek die heeltyd 3 wortels hê. So my antwoord vir hierdie is dan k is groter as 0 maar kleiner as 9,48. By 420.5 vraelie die jy moet die vergelyking van die raaklyn aan f bepaal wat ewewydig is aan die lyn y = -5x as x kleiner as 0 is. So ek weet wat die gradiënt van my raaklyn is en die gradiënt is ook die afgeleide. Ek het reeds my afgeleide bepaal en die gradiënt moet nou gelyk wees aan -5 want is ewewydig. So die gradiënte is dieselfde. As ek hierdie menf5 aan die ander kant te vat, word dit 'n +5, so ek het 3x² + 2x = 0. Ek deel dan of haal dan die x gemeenskaplik uit dan het ek 3x + 2. Dit beteken x kan 0 wees of x is -2/3. Maar x is kleiner as 0, so daarom geld die um oplossing van x gelyk aan -2/3. En nou vat ek net daai -2/3 en ek sit dit terug in my oorspronklike funksie f in om 'n y-waarde te bepaal. Dit is dan 175 op 27. En nou het ek 'n raakpunt by -2/3s 175 op 27 en ek het my gradiënt by -5. So ek kan dit instel in my reguit lynvergelyking. So sê y - 175 op 27 is -5 maal met x - -2/3s wat +2/3s gaan wees. Maal dan uit, dan kry ek -5x. As ek daai maal het ek -10 op 3 + die 175 op 27 wat dan vir my 185 op 27 gee. Do nou eers weer vir my vraag 25 voordat jy na nou die antwoorde kry, kyk. 'n Tank word gevul met water. Die volume van die water in die tank na 'n tydperk van t minute word deur die formule gegee. Bereken die aanvangsvolume van die tank. Dit beteken die tydstip is 0. So ons gaan V van 0 bereken. As jy t 0 maak, dan kry jy net 50 liter. Bereken die tempo van verandering van volume van die watertank wanneer t 12 minute is. Dit beteken ek moet die afgeleide kry. So ek kry -5 + 10t. En dan vervang ek binne-in die t se plek 12 minute. So min -5 + 120 gee vir ons 115 liter per minuut. Bereken nou die tyd wanneer die volume 'n maksimum sal wees. Daarvoor moet ek die afgeleide kry en gelykstel aan 0. So dis -5 + 10t wat gelyk sal wees aan 0. Vat jou 5 oor aan die ander kant toe, dan kry jy 10t = 5 en dan deel jy met 10 om t te kry, so t is 'n halwe minuut.